Hallo mense, ek is in Koos van die Groot Karoo. Ons is vandag hier by die Lost Trade Fair in McGregor. Nou hier sit nou by 'n follower wat ek raak geloop het. Fabian. Yes. Fabian, dankie dat jy kom groet het. Nee, dis my plesier om Koos. As ek sien wat hom kan doen, dan raak dit nogals my hart, want dit is baie min mense wat doen wat hom Koos doen. Nee, maar dankie man. Luister, jy sê jy werk met die donkiekar. Die twee donkies is Tankwa Karoo. Tankwa en Karoo. En Karoo, ja. Vir die toeriste hier in die dorp rond wys vir hulle hoe die dorp lyk en dis maar hoe hulle vir hulle self kos op die tafel sit of ja, want ons het 'n baie droë winter gehad hierso. Ek dink ons somer gaan ook 'n baie droë somer wees. Ja. Sê my om 'n donkie moet 'n man 'n donkie verstaan. Jy moet hom verstaan, want dis nie aldag wat jy vir hom vra nie, maar soos hulle werk gewoonlik net wanneer die toeriste vir my bel of wanneer customers kry, dan kom hulle uit. Maar meeste van die tyd vrede hulle net. Nou maar luister, is dit waarlik 'n donkie se ore? Daar waar hy kyk, daar kyk hy met sy ore ook. Definitief. Ja. Want soos hy nou is, hy wil agter hom kyk, maar hy kan nie. Want as Maar ons nou maar kyk, want ons is in die agterkant Hy van kyk nou met sy hom. ore. Hy kyk nou met sy Hy weet ore. ons praat nou Hy weet ons praat nou van die lang oor. Hey, donkie, hy is ook glad nie so dom as wie jy dink. Net so. And it's, yeah, see, that's